een van die weirdste vervaardigers wat daar is. Vra my enige ou op straat wat hy van die vervaardiger dink en hy gaan of juig oor hulle bakkies of jubel oor hulle skyline. Maar hy gaan stil oor die goed tussenin. So Nissan het 'n duidelike passie vir vragdraers en net so groot passie vir sportmotors. Is net jammer die kar in die middel verveel hulle duidelik. Okay, dis dalk 'n bietjie rof om julle produkreekse net so van die tafel af te vee. Maar die feit is dat Nissan is baie duidelik in 3 gedeel. Daar's die vragdraers, al die kar in die middel en sportmotors. Soos die een. Z is die jongste weergawe van Nissan se sogenaamde Z-motors. En moenie vir 'n oomblik glo dit beteken net hy is die nuwe weergawe van die 350 wat die afgelope ruk so goed verkoop het nie. Nee, hierdie is die absolute toppunt van 'n trotse tradisie wat byna 40 jaar gelede begin het. Dit het als begin met die eerste van wat later Nissan se Fair Lady sou word, die 240Z. Toe hy in 1969 bekend gestel is, het hy behoorlik opskuddings gemaak, danksy sy blitsige versnelling, minder as 9 sekondes tot by 100 km/h en die pragtige klank van sy 6-silinder enjin. Teen die vroeë 70s is die enjin vergroot tot 2.6 liter en sy naam is verander na die 260Z. Alhoewel die nuwe enjin 'n klein bietjie minder krag as die oue gemaak het, was hy baie meer brandstofdoeltreffend en baie vriendeliker met die omgewing. In 1975 het hy die 280Z geword, danksy nog 'n groter enjin. Maar dit was in 1979 wat die eerste werklike groot omwenteling in die Z se lewe gekom het, toe die tweede generasie bekend gestel is. Sy naam was die 280ZX en hy was die voorloper van die derde generasie wat in die 80s vir die eerste keer die lig gesien het. En toe kom die magtigste van hulle almal, die turbo-aangejaagde 3-liter monster, genaamd die 300ZX. En hy is tot in 1996 verkoop en toe kom die 350Z, die 5de generasie van Nissan se Z-karre en een wat dadelik die wêreld se motormedia laat regop sit het. Sy hantering was pyk, sy verrigting verstommend en sy prys onverbeterlik. Dit gebeur nie so baie dat ons 'n motor bestuur wat terselfdertyd so akkuraat soos 'n skalpel in elke draai is en dan ook 'n relatiewe gerieflike rit het nie. Maar die 370Z is ongetwyfeld een van daai motors. In vinnige veegdraaie voel hy veilig en sekuur met goeie stuurterugvoer. En as die draaie stywer word, word hy net beter. Maar as jy rustig op die snelweg wil voortpendel, kan jy dit heeldag volhou sonder om 'n kidneybelt hoef aan te sit. Sy 3.7 liter enjin is so te sê identies aan die van die 350Z, net 'n bietjie groter. Verduidelik ook hoekom sy naam die 370 is en nie meer die 350 nie. Die gevolg is 'n versneltyd vanuit rus tot by 100 km/h van net 5.3 sekondes en 'n topspoed aanderkant 250. Die enjin toer seepglad reg deur die toerestrek met die pragtigste klankbaan. Die versnelling voel aanvanklik nie vreesaanjaend nie, waarskynlik net omdat die motor so goed gebou is. Maar as jy die spoedmeter dophou, is dit gou duidelik dat hierdie nuwe Z baie naby aan 'n supermotor is as dit by verrigting kom. Daar's net een probleem met ons toetskar en dis sy radkas. Sure, is 'n fancy 7-spoed outomatiese stelsel met dik ratte agter die stuurwiel. Maar 'n kar soos die soek 'n mens mos maar eintlik 'n handradkas. Hoe dit ook al sy is. In elk geval 'n goeie verskoning om vir nog een te vra. Die ding is, ons het gehoor die nuwe 6-gang handradkas in die 370 is verstommend. Hy is die wêreld se eerste sogenaamde synchro rev radkas, wat beteken hy het 'n slim stelsel wat outomaties die versneller 'n bietjie opjaag indien nodig, net om seker te maak dat die enjin toere by die voertuig se snelheid pas as jy die nuwe rad kies. Maar ons vertel meer daaroor wanneer ons die handrad kry om te ry en ons kan nie wag nie.
maar dit maak nie eintlik saak watter een van die radkaste jy kies nie. In elk geval nie in terme van waarde vir geld nie. Want vir om en by R500,000 kry jy 'n Henselot kar vir jou geld. En dan sien nog mooi ook. So met die eerste kyk lyk die nuwe kar baie soos die oue. Maar dan as jy 'n bietjie jou tyd vat en hom behoorlik op en af kyk, is die verskille heel opmerklik. Vir 'n goeie begin lyk die hele storie meer modern en meer volwasse. Die basiese bakvorm is behou, maar elke liewe bakpaneel is weer styf gespan met die mooiste voulyne en ontwerpskenmerke oral ingebou. En dan het hy ook 'n spulkenmerke wat dui op sy stangboom, soos die Z-kentekens aan die kant en die lang enjinkant. Die 370 is, wat ons betref, een van die heel mooiste voertuie op die pad. Punt klaar. So hy lyk soos 'n miljoen-rand kar en hy die verrigting van 'n miljoen-rand kar. Hy klink soos een, hy hanteer soos een, hy ry soos een, maar hy kos net R500,000. Maar die eerste ooropslag klink dit soos 'n bargain. Maar daar is tog 'n rede hoekom 'n miljoen-rand karre 'n miljoen-rand kos. En dit het niks met die badge uit te waai nie. Aan die een kant het die 370 baie van die 350 se binneruimtekortkominge aangespreek. Alles lyk en voel baie beter as in die verlede en tog is daar 'n paar klein dingetjies wat pla. Dis veral die materiale van sommige dinge, soos die plastiek rondom die radhefboom se basis en veral die plastiek van die paddle shifters agter die stuurwiel. Hulle lyk fantasties, maar hulle voel nie so great nie. Nou hoor ek al hoe Mount Nissan se bemarkingsspan omdat ek die materiale kritiseer, want alles is soveel beter as in die 350. Ontspan ouens, dis net die materiale en nie is almal van hulle net hier en daar 'n ou stukkie harde plastiek. Wat die res van die bougehalte betref en veral die toerusting vlak, skort daar aan die 370 nie 'n enkele ding nie. Daar's 'n heerlike verskeidenheid standaard toerusting wat goed soos elektriese verstelling vir die sitplekke, afstandbeheerknoppies op die stuurwiel en 'n uitmuntende klankstelsel insluit. Die kajuit voel glad nie beknop nie en daar's verbasend baie stoorplek agter die sitplekke. Sy bagasieruim is nou meer bruikbaar as in die verlede, aangesien die dwarsgemonteerde stit wat in die ou dae die laairuimte omtrent in die helfte gesny het, nou vorentoe geskuif is om meer plek te maak. En boonop het Nissan se ingenieurs al so geposisioneer dat die voertuig se massaverspreiding baie naby aan 50-50 is. So die 370Z is baie amper die perfekte sportmotor. Of eerder ons toetsmotor is, want as hy 'n handradkas gehad het, dan was hy pretty much perfek gewees. Teen R500,000 reken ons hierdie klein bit van die Skyline is elke penny werd.